Die landbounuus word met trots aangebied deur John Deere Financial. Die landbounuus word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. Vandag in die landbounuus: rekordprys vir 'n Angora ram, 'n nuwe voorsitter vir die kleinveekomitee, die RMIF kies sy nuwe amptdraers en die koringproduksieskatting word opwaarts aangepas. 'n Rekordprys van R102 000 is op die amptelike Angora stoetramveiling op Somerset Oos betaal. Die koper was die Angela projek en die verkoper was J.H. Lategan van die Aberdeen distrik. Dit is die eerste keer in 29 jaar dat 'n Angora ram meer as R100 000 haal. Charl van Rooyen van die Dormer Skaaptelersgenootskap is op die onlangse vergadering van SA Stamboek Logics se kleinvee advieskomitee as nuwe voorsitter verkies. Hy volg die merino verteenwoordiger John Stretton op. Die Rooi Vleisbedryfsforum het ook onlangs sy nuwe amptdraers verkies. Dave Ford gaan voort in sy amp as voorsitter met Tim Davidson van die Nasionale Federasie van Vleishandelaars as ondervoorsitter. Gerard Schutte van die RPO en Agri Mahanyana van Nerpo is ook tot die komitee verkies. Die vierde produksieskatting vir kommersiële koring vir die 2014 produksieseisoen is deur die oeskattingskomitee hersien. Die nuwe skatting staan op 1.791.000 ton. Dit is 0,18% hoër as die vorige skatting. Dit julle landbounuus. Dis nou oor na Tim en Dawie vir hulle gesprek oor die nuus van die week en hopelik gedra hulle self beter as die mense in die parlement. Ontbytsake landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar. John Deere Financial. Finansiering gebou vir jou. Kontak jou naaste John Deere bemarker of handelaar vir meer inligting.